Hartlike goeiemôre, dit is Dinsdagoggend, nê. Vandag is die 14de July, die jaar 2026. My naam is Danie Gerber, man. Opgewonde weer eens, Jesus Christus is koning. Hy is die Here en daar is niemand soos hy nie. Halleluja. Vandag gaan ons 'n bietjie praat oor hou my hand vas. Ja, jy weet jy, en klein kindertjies, weet jy, as jy oor die straat loop, dan sê jy vir daai kind, hou my hand vas. En jy hou daai kind se hand behoorlik vas, want jy wil nie hierdie kind wat uit jou hand uit ruk en oor die pad hardloop nie. Miskien sien sy of hy vir ouma en oupa daar aan die oorkant van die pad en 'n kind dink nie en hy wil net hardloop om by ouma en oupa uit te kom en daar's 'n voertuig. So jy hou daai kind se hand behoorlik vas. En onthou jy die eerste keer toe jy jou meisie of jou kerel se hand vasgehou het? Nou ek sal daai dag nooit vergeet nie. Ek kan nie die spesifieke dag onthou nie, maar ek weet dit was in Junie maand, 'n Saterdag aand 1989, die eerste keer wat ek Sonja se hand vasgehou het. Mense, daai handjie was so mooi sag en fyn en ek weet nie dat hy nie nog vandag sag is nie, hy is nog net so sag. En dis hoekom ek so altyd hou daarvan om 'n hand vas te hou. Ek wil nooit 'n hand los nie. Oral waar ons loop, ek is nie skaam om 'n hand vas te hou laat die mense kan weet sy is myne nie. Sy behoort aan my nie. En ek onthou daai jare ook toe ek 'n hand vasgehou het. As jy jou hand vasgehou het en iets gedoen het, dan vat jy aan. Ah, is dit so lekker geruik, nê? Nee. Weet jy, en ek wil eintlik vir jou sê, weet jy hoe dit gaan wees as jy gaan toelaat dat God jou hand kan vashou? Hy jou hand vashou en hy sê in sy woord, niks en niemand sal jou uit sy hande uitruk nie, want hy is met jou, hy hou jou hand vas. En ek en jy moet toelaat dat die Here ons hand vashou. Nou gaan kyk ek so 'n bietjie, hoeveel keer kom die woord voor hand? Hoeveel keer kom hy in die Bybel voor? En hulle sê daarso, hy kom voor 1126 keer wat die woord hand voorkom in die God se woord. Wat jou belangrik is, my en jou hand. Maar waar jy jou hand plaas, jy kan jou hand in kwaad insteek en jy kan kwaad doen met jou hand, dan gaan jy vir die verantwoordelikheid moet vat daarvoor, nê? Of jy kan jou hand uitreik na mense om mense te help. Jy kan jou hand uitreik na geliefdes toe, of jy kan jou hand uitreik om skade te doen teenoor jou geliefdes. So ek en jy het 'n keuse wat ons doen met ons hande. Maar kom ons plaas ons hande in die Here se hande. Amen. Kom ons gaan lees wat sê Johannes 10 vir ons, vers vanaf vers 27. Hy sê, my skape luister na my stem en ek ken hulle en hulle volg my. En ek gee hulle die ewige lewe en hulle sal nooit verlore gaan tot in ewigheid nie. En hoor hier die belofte wat die Here gee. En niemand sal hulle uit my hand ruk nie. Niemand nie. Wanneer jy jou kind se hand vashou en jy loop in die mall rond en iemand wil jou kind gryp, want mense, ons lewe in 'n verskriklike tyd. Mense steel kinders. En jy hou daai kind se hand vas. Niemand gaan jou kind uit jou hand uitruk nie, want jy gaan daai kind se hand vashou. Jy gaan hom nie druk dat die beentjies breek nie, maar jy gaan hom styf vashou en weet niemand gaan daai persoon uit jou hand uitruk nie. En so kom die Here met 'n belofte en hy sê, en niemand sal hulle uit my hand ruk nie. Die Here beloof ons vandag dat wanneer ons na hom toe gaan en ons plaas onsself in sy hande, sal hy ons dra. Hy sal ons beskerm, laat ons voet nie eers teen 'n klip stamp nie. So wanneer gaan ek en jy tot op daai punt kom en sê, Here, hier is ek. Ek plaas my lewe in u hande en u my paai sal gelyk maak. En die Here sal, want dis 'n belofte wat hy vir ons gee. Amen. Nou kom ons bid en ons vra die Here om ons te lei en ons gee onsself oor aan hom. Halleluja, Abba Vader. Here, baie, baie dankie vir hierdie woord vanmôre. Here, dankie dat ons dit kan besef dat wanneer ons ons lewe vir u in u hande plaas, Here, het ons geen probleme nie. Ons het nie meer nodig om te worry nie. Here, en as daar struikelblokke kom, weet ons, u is daar om ons deur daai struikelblokke te tel. En wanneer die moeilike tye kom, sal ons nie vrees nie, want u is met ons. U hou ons hand vas en ons eer u daarvoor in Jesus naam. Amen en amen. My liewe boetie en sussie in Christus, gaan vandag uit. Gaan vertel vir iemand, plaas jou lewe in God se hande, sodat hulle kan weet waar hulle hulp vandaan sal kom. 'n Geseënde Dinsdag vir julle. God bless.